Levitikus 13. Die Here het vir Moses en Aaron gesê: As iemand 'n swelsel, 'n uitslag of 'n seerplek op sy vel het wat ontwikkel in 'n aansteeklike velsiekte, moet hy na die priester Aaron of een van sy seuns gebring word. Die priester sal dan die aangetaste deel van die vel van die persoon ondersoek. As die hare op die aangetaste deel wit geword het en dit lyk na iets dieper as die vel, dan is dit 'n aansteeklike velsiekte en moet die priester die persoon onrein verklaar. As die aangetaste deel van die vel wit is, maar dit lyk nie na iets dieper as die vel nie, en as die hare op die plek nie wit geword het nie, sal die priester die aangetaste persoon vir 7 dae onder kwarantyne plaas. Op die 7de dag sal die priester weer 'n ondersoek doen. As die aangetaste deel nie verander of verder versprei het nie, sal die priester die persoon vir nog 7 dae onder kwarantyne plaas. Die priester sal die vel dan weer op die 7de dag ondersoek. As die aangetaste deel beter geword en nie versprei het nie, sal die priester die persoon rein verklaar. Dit was dan net 'n tydelike uitslag. As die persoon sy klere gewas het, sal hy gereken word as vry van enige siekte. As die uitslag aanhou versprei na die ondersoek van die priester, moet die besmette persoon terugkeer om weer ondersoek te word. As die priester opmerk dat die uitslag versprei het, moet hy die persoon onrein verklaar, want dan is dit 'n aansteeklike velsiekte. Iemand wat 'n aansteeklike velsiekte ontwikkel, moet na die priester toe gaan vir 'n ondersoek. As die priester sien dat iemand se hare wit word en 'n rou seer ontwikkel in die aangetaste deel, is dit duidelike aansteeklike velsiekte en moet die priester so 'n persoon onrein verklaar. In sulke gevalle hoef die persoon nie onder kwarantyne geplaas te word vir verdere observasie nie, want dit is duidelik dat die vel onrein is as gevolg van die siekte. In gevalle waar die priester na 'n ondersoek ontdek dat 'n uitslag oor iemand se hele lyf versprei het en sy liggaam van kop tot tone bedek, moet die priester so iemand rein verklaar, omdat die vel heeltemal wit geword het. Wanneer daar rou sere verskyn, moet die besmette persoon onrein verklaar word. Die priester moet die verklaring maak sodra hy 'n rou seer sien, want die rou sere is 'n aanduiding van 'n aansteeklike velsiekte. As die rou seer gesond word en wit word soos die res van die vel, moet die persoon teruggaan na die priester toe. As dit na nog 'n ondersoek blyk dat die aangetaste gedeeltes inderdaad heeltemal wit geword het, sal die priester die persoon rein verklaar. As iemand 'n sweer aan sy vel het wat gesond word, maar daar bly 'n wit swelsel of 'n rooierige wit kolooi, moet die persoon na die priester gaan om ondersoek te word. As die priester bevind dat die siekte meer as net veldiep is en as die hare op die aangetaste deel wit geword het, moet die priester so 'n persoon onrein verklaar. Dit is dan 'n aansteeklike velsiekte wat ontstaan het uit die sweer. As die priester sien daar is geen wit hare op die aangetaste deel nie, en as dit nie lyk na iets meer as net veldiep nie, en dat die ontsteking aan die opklaar is, moet die priester die persoon vir 7 dae onder kwarantyne sit. As die aangetaste deel gedurende daardie tyd verder op die vel versprei, moet die priester die persoon onrein verklaar, want dan is dit 'n aansteeklike velsiekte. As die plek nie erger word en nie versprei nie, is dit net die litteken van die sweer en sal die priester die persoon rein verklaar. As iemand 'n brandwond het en die rou area verander van kleur deur of rooi-wit of wit te word, moet die priester dit ondersoek. As die hare op die aangetaste deel wit word en die probleem lyk na meer as net veldiep, het daar 'n aansteeklike velsiekte ontstaan in die brandwond. Die priester moet dan die persoon onrein verklaar, want dit is duidelik 'n aansteeklike velsiekte. As die priester ontdek daar is geen wit hare op die aangetaste deel nie, die seer niks meer as net veldiep is nie, en dat dit besig is om op te klaar, moet die priester die besmette persoon vir 7 dae onder kwarantyne sit.
As hy hom na 7 dae weer ondersoek en dit blyk dat die aangetaste deel aan die einde van die periode verder op die vel versprei het, moet die priester die persoon onrein verklaar, want dit is duidelik 'n aansteeklike velsiekte. As die aangetaste deel nie verander of verder op die vel versprei het nie en aan die opklaar is dit net 'n litteken van die brand. Die priester moet so 'n persoon rein verklaar. As enigiemand, of dit nou 'n man of 'n vrou is, 'n seerplek aan die kop of ken het, moet die priester die ontsteking ondersoek. As dit lyk na iets meer as net veldiep en fyn, geel hare word op die aangetaste deel gevind, moet die priester so 'n persoon onrein verklaar. Die ontsteking is 'n aansteeklike velsiekte van die kop of ken. As die priester se ondersoek egter wys dat die ontsteking net veldiep is, sonder enige swart hare op die aangetaste deel, moet so 'n persoon onder kwarantyne geplaas word vir 7 dae. As die aangetaste deel nie versprei het nie, dan nie geel hare verskyn het nie, en as die infeksie nie lyk na iets meer as net veldiep nie, moet die besmette persoon alle hare afskeer, behalwe die hare op die aangetaste gedeeltes. Die priester moet dan die persoon vir nog 7 dae onder kwarantyne plaas. Hy moet dan die infeksie weer op die 7de dag ondersoek. As dit nie versprei het nie en dit lyk nie na iets meer as net veldiep nie, moet die priester die persoon rein verklaar. Nadat sy klere gewas is, sal hy rein wees. As die infeksie begin versprei nadat die persoon rein verklaar is, moet die priester nog 'n ondersoek doen. As die infeksie versprei het, moet hy die persoon onrein verklaar, selfs sonder om te kyk of daar geel hare is. As dit lyk of die infeksie nie meer versprei nie en swart hare begin groei op die aangetaste deel, het die infeksie gesond geword. Die priester sal dan die besmette persoon rein verklaar. As enigiemand, 'n man of vrou, wit vlekke op die vel het, moet die priester die aangetaste deel ondersoek. As die plek net bleek wit lyk, is dit 'n skadelose veluitslag en is die persoon rein. As 'n man sy hare verloor en hy word bles, is hy nog steeds rein. As hy sy hare op sy voorkop verloor, het hy net 'n bles voorkop, maar hy is steeds rein. As daar egter 'n rooi-wit ontsteking op die voor- of agterkop ontstaan, is dit aansteeklike velsiekte. Die priester moet hom ondersoek en as hy 'n swelsel ontdek rondom die rooi-wit seer, het die man 'n aansteeklike velsiekte en is hy onrein. Die priester moet hom dan as gevolg van die ontsteking onrein verklaar. Mense wat aan enige aansteeklike velsiekte ly, moet hulle klere skeer en hulle hare laat loshang. Soos wat hulle van plek tot plek gaan, moet hulle monde bedek en uitroep, onrein, onrein. Solank as wat die siekte aanhou, is hulle onrein en hulle moet hulle buite die kamp in afsondering leef. As 'n skimmel op 'n kledingstuk verskyn, of op wol of linne materiaal, of op die vel van 'n dier of enige iets wat van leer gemaak is, en die skimmel het 'n groenerige en rooierige kleur aan die klere, of die dierevel op die materiaal of die leer, is dit besmet met 'n aansteeklike soort skimmel. Dan moet na die priester toe geneem word om ondersoek te word. Na die ondersoek van die priester moet hy dit vir 7 dae lank een kant wegbere. Op die 7de dag moet die priester dit weer ondersoek. As die besmette deel verder versprei het, is die materiaal duidelik besmet met 'n aansteeklike skimmel en is dit onrein. Die priester moet die linne of wolklere of die stuk leer verbrand, want dit is besmet met 'n aansteeklike skimmel. Dit moet heeltemal verbrand word. As die priester dit egter weer ondersoek en die besmette deel het nie versprei in die klere, die materiaal of die leer nie, sal die priester aanbeveel dat dit gewas moet word en vir nog 7 dae een kant gehou moet word. Dan moet die priester dit weer ondersoek. As hy sien dat die besmette deel nie verander het nadat dit gewas is nie, selfs al het dit nie verander nie, is dit nog onrein. Dit moet heeltemal verbrand word, of dit nou aan die binne of aan die buitekant besmet is. As die priester sien dat die besmette deel na die was verbleik het, moet hy die kom van die klere, die materiaal of die leer uitsny.
As die kool weer na 'n ruk verskyn, is die skimmel duidelik aan die versprei en moet die besmette artikel verbrand word. As die kool verdwyn nadat dit gewas is, moet dit weer gewas word en dan sal dit rein wees. Dit is die instruksie wat geld vir wol of linneklere of materiaal of iets wat met leer gemaak is en wat met aansteeklike skimmel besmet is. Dit is hoe die priester sal bepaal of hierdie dinge rein of onrein is. Levitikus 14. Die Here het vir Moses gesê, die volgende instruksies moet gevolg word deur die mense wat gereinig word na 'n aansteeklike velsiekte. Die persone wat gesond geword het, moet na die priester gebring word. Hy sal hulle by 'n plek buite die kamp ondersoek. As die priester sien dat iemand gesond geword het van die velsiekte, sal hy 'n reinigingsseremonie uitvoer. Die priester moet dit doen met 2 eetbare wilde voëls, 'n stukkie sederhout, 'n rooiperslap en 'n hisoptakkie. Die priester sal dan bevel gee dat een van die voëls oor 'n kleipot met vars fonteinwater geslag moet word. Hy sal dan die lewende voël saam met die stukkie sederhout, die rooiperslap en die hisoptakkie vat en in die bloed van die voëls wat geslag is dompel. Die priester sal ook van die dooie voël se bloed vat en 7 keer sprinkel oor die persoon wat gereinig moet word. Die priester sal dan die persoon rein verklaar. Aan die einde van die seremonie sal die priester die lewende voël vrylaat sodat dit in die oop veld kan wegvlieg. Die persone wat gereinig word, moet die reinigingsseremonie voltooi deur hulle klere te was, al hulle hare af te skeer en in water te bad. Dan sal hulle rein wees en mag hulle weer na die kamp terugkeer. Hulle moet egter vir nog 7 dae buite hulle tente bly. Op die 7de dag moet hulle weer al hulle hare afsny, insluitend die baard en wenkbroue. Dan moet hulle klere was en ook in water bad. Dan sal hulle rein verklaar word. Die volgende dag, die 8ste dag, moet elke persoon wat gesond geword het van die velsiekte 2 rammetjies en 'n jaar oud ooilam sonder enige liggaamsgebrek bring, saam met 5 liter uitgesoekte meel, gemeng met olyfolie en 300 ml olyfolie. Die diensdoende priester sal die persoon saam met die offers in die teenwoordigheid van die Here bring, om by die ingang van die tent van ontmoeting gereinig te word. Die priester sal dan een van die lammers en die olyfolie neem en dit as 'n skuldoffer deur die offer in die teenwoordigheid van die Here op te lig. Hy sal dan die lam slag in die heilige gebied waar die skuldoffers en die brandoffers geslag word. Net soos met die sondeoffer sal die skuldoffer vir die priester gegee word. Dit is 'n baie heilige offer. Die priester sal dan van die bloed van die skuldoffer neem en dit aan die persoon se regteroorlel, regterduim en regtergroottoon smeer. Die priester sal van die olyfolie in die palm van sy eie linkerhand gooi. Hy sal sy regtervinger in die olie druk en dit 7 keer in die teenwoordigheid van die Here sprinkel. Die priester sal dan van die olie in sy linkerhand aan die regteroorlel, die regterduim en die regtergroottoon van die gesonde persoon smeer, bo oor die bloed van die skuldoffer. Die olie wat in die priester se hand oorbly, sal hy dan oor die kop van die gesonde persoon uitgooi. Op die manier sal die priester versoening bring in die teenwoordigheid van die Here vir die persoon wat gereinig word. Die priester moet dan die sondeoffer bring en weer die versoeningsseremonie herhaal vir die persoon wat gesond geword het van die velsiekte. Daarna sal die priester die hele brandoffer slag en dit op die altaar saam met die graanoffer offer. Op die manier sal die priester versoening bewerk vir die persoon wat gereinig is en sal die gesonde persoon rein wees. Enige iemand wat nie 2 lammers kan bekostig nie, moet 1 rammetjie as skuldoffer bring, saam met 2 liter keurgraad meel gemeng met olyfolie as 'n graanoffer en 300 ml olyfolie.
Die skuldoffer sal dan gebring word deur dit op te lig en so versoening te bring vir die persoon wat gereinig is. Die persoon wat gereinig is, moet ook 2 tortelduwe of 2 jong duwe bring, wat hy ook al kan bekostig. Een paar moet as 'n sonneoffer en die ander paar as 'n hele brandoffer gebruik word. Op die 8de dag moet die persoon wat gereinig is, die offers vir die priester bring sodat die reinigingsseremonie voltooi kan word in die teenwoordigheid van die Here by die ingang van die tent van ontmoeting. Die priester sal dan die rammetjie met die olyfolie vir die skuldoffer neem en dit in die teenwoordigheid van die Here oplig as 'n offer vir hom. Dan sal die priester die rammetjie slag as 'n skuldoffer. Hy sal van die bloed op die persoon se regter oorlel, die regter duim en regter toon smeer. Die priester sal ook van die olyfolie in die palm van sy eie linkerhand gooi. Hy sal sy regter vinger in die olie druk en dit 7 keer in die teenwoordigheid van die Here sprinkel. Die priester sal dan van die olyfolie in sy hand neem en dit aan die regter oorlel, die regter duim en die regter groot toon smeer bo en behalwe die bloed van die skuldoffer. Die olie wat in die hand van die priester oor is, sal dan oor die kop van die persoon gegooi word. Op die manier sal die priester versoening doen vir die persoon wat gereinig is. Die priester sal dan die 2 tortelduwe of die 2 jong duwe wat die persoon ook al kan bekostig, offer. Een is 'n sonneoffer en die ander is 'n hele brandoffer wat saam met die graanoffer gebring word. Op die manier sal die priester in die teenwoordigheid van die Here versoening doen vir die persoon wat gereinig is. Hierdie is die instruksies vir die reiniging van die wat herstel het van 'n aansteeklike veelsiekte, maar wat dit nie kan bekostig om die normale offers wat vereis word vir die reiniging te bring nie. Toe het die Here vir Moses en Aaron gesê: "Wanneer julle aankom in Kanaan, die land wat ek aan julle as 'n erfdeel gee, kan ek sommige van julle huise met besmetlike swam besmet. Die eienaar van so 'n huis moet dan na die priester toe gaan en sê: "Dit lyk of my huis 'n soort swamsiekte het." Hy moet die huis leegmaak voordat die priester die huis ondersoek, anders word alles in die huis onrein verklaar. Dan sal die priester ingaan en die huis ondersoek. As hy helder groen of rooierige gate in die mure van die huis vind en dit lyk asof die besmetting dieper is as net die oppervlakte van die muur, moet hy die huis verlaat en dit 7 dae lank toesluit. Op die 7de dag moet die priester vir nog 'n ondersoek terugkeer. As die swame teen die muur van die huis versprei het, moet die priester bevel gee dat die besmette stene verwyder word. Die besmette materiaal moet dan in 'n gebied buite die stad wat as onrein aangedui is, weggegooi word. Al die binnemure van die huis moet goed afgeskraap word en die afskraapsels moet in die onrein gebied buite die stad gegooi word. Ander stene moet gebring word om die stene wat verwyder is te vervang en die mure moet oorgepleister word. As die swame weer groei na al die dinge wat gedoen is, moet die priester terugkeer en weer 'n ondersoek doen. As hy sien dat die aangetaste areas weer besmet is en die mure besmet is met swame, is die huis onrein. Dit moet afgebreek word en al die stene, houtwerk en pleister moet buitentoe gevat word na 'n plek wat as 'n onrein gebied aangedui is. Iemand wat die huis sal binne gaan terwyl dit gesluit is, sal tot die aand toe as onrein beskou word. Almal wat in die huis slaap of eet, moet hulle klere was. As die priester terugkom om inspeksie te doen en hy vind dat die swamme nie weer gegroei het nadat die nuwe pleister opgesit is nie, sal hy die huis rein verklaar, aangesien die swamme duidelik weg is. Om die huis rein te maak, het die priester 2 voëls, 'n stukkie sederhout, 'n rooi perslap en 'n hisoptakkie nodig. Hy sal een van die voëls slag oor 'n kleipot wat vol vars fonteinwater is. Hy sal dan die sederhout, die hisoptakkie, die rooi perslap en die lewende voël in die bloed van die voël wat geslag is, druk en die huis 7 keer besprinkel. Nadat hy die huis op die manier gereinig het,
sal hy die lewende voël in die oop veld buite die stad vrylaat. Op die manier sal die priester versoening doen vir die huis en sal dit rein wees. Dit is die instruksies wat geld vir die verskillende soorte aansteeklike velsiektes en aansteeklike skimmel en swamme. Of dit nou vir klere, 'n huis, 'n geswelde deel van die vel, 'n uitslag of 'n seer op die vel is. Hierdie instruksies moet gevolg word in geval van enige aansteeklike velsiekte of besmetlike skimmel om te bepaal wanneer iets rein of onrein is.